Volgende op skemergrond. Ek kan nie doodgaan nie, nog nie. Maak dan die choice. Kies om te lewe. Hoekom pak jy? Wat gaan aan? Dis Rowan. Hy het sonder toestemming sy neus in my saak gedruk. Het Jasmine Lou en Didi 'n kind gehad? Ek glo is possible. En die koeverte se brief is gerig aan jou. Jy kan dit lees terwyl hulle opereer. Hoekom doen jy soveel moeite vir 'n piknik? Wat laat jou dink dis net nog 'n piknik? As die bloeding op Jasmine se brein JP se skuld. Ek kan vir jou dua maak, soos ek nog nooit by iemand in my lewe dua gemaak het. Relax, julle het gesê dit kan dalk langer vat as wat hulle beplan het. Nee, vir my sê om te relax nie. Ons ma is dalk besig om dood te bloei. Jy laat Virginie constant in die steek en vir my ook en dis onregverdig. Ek is ook maar net mens. Ek wil jou self vertel voor jy dit aan die dorse skinne bietjies hoor. Rowan, wat is die groot nuus? Jy en Patty is seker nie al verloof nie of wat? Binus maak jou suster stikken. Solank as wat hulle happy en lovey-dovey is, sê ek en sy uitgesort broer.